Goeiedag en welkom by vandag se boodskap. Hierdie week het ons gewerk deur Richard Rohr se boek Breathing Underwater, waarin hy die 12 stappe program gebruik as 'n manier om ons geloof geestelik te verdiep. Ons het stappe 6 tot 9 deurgewerk en vandag sluit ons dan die week af met stap 10. Nou stap 10 sê, het aangehou met persoonlike oorsig en wanneer ek verkeerd was, dit onmiddellik erken. Rohr verduidelik dat spiritualiteit nie 'n eenmalige besluit is nie, maar 'n daaglikse oefening. Stap 10 gaan oor waaksaamheid, om wakker te bly vir ons patrone, onsself uit te wys en uit te vang op daardie patrone, en wanneer ons van die pad afdwaal, vinnig terug te keer na die waarheid toe. Rohr skryf, bekering is nie een oomblik nie, dit is 'n proses. Ons val en ons staan weer op. Hierdie stap gaan oor nederigheid in aksie. Ons wag nie dat dinge opbou en opbou en opbou nie. Ons erken vinnig ons foute sodat dit nie vasval in 'n gewoonte nie. Spreuke 28 vers 13 sê, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wagte wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Die uitnodiging is tot daaglikse eerlikheid. Rohr noem dit om in die werklikheid te leef, eerder as in ontkenning. Dit is ligter om so te leef, want jy hoef nie meer te veg en te verdedig en voor te gee of weg te steek nie. So vra jouself vandag, watter klein koerskorreksie moet jy vandag maak? Waar moet jy dalk vinnig jou fout erken, sodat jou hart op koers bly? Dink aan 'n boot wat vaar op die see. 'n Klein afwyking wat van koers afgaan, wat nie reggestel word nie, kan jou kilometers ver van jou bestemming afneem. Maar as dit vroeg reggemaak word, bly die boot op koers. Stap 10 is daaglikse koerskorreksie saam met God. Kom ons bid saam. God van waarheid, hou my vandag wakker, gee my die moed om vinnig te erken wanneer ek verkeerd is en die genade om in u lig aan te hou wandel. Leer my dat eerlikheid vryheid is en lei my om eerlik myself te ondersoek en die krag te kry om dit dadelik reg te stel. Amen.